Goeiedag vrienden, weer eens voorrecht om samen met u te kan kuier vandaag. En ek wil toch sommer in die begin vraag, baie mense contact my oor die video's wat ik opzet op YouTube. En ek wil toch vragen, als je wil weet dat daar een nieuwe video opgekomen is, dat jy druk die subscribe knoppie daar zo. En blijkbaar is daar een knoppie met een klokkie, nee, dan druk je die klokkie en dan krijg je een aankondiging of een notification dat daar een nieuwe video opgeleid is. Ek wil vandaag bykie met jou gesels oor, die ou mense het dit genoem, eendracht maak macht. Saamstem, daar is kracht in saamstem. Nou wat wil ek sê vir jy oor saamstem vandag? Jy weet, daar is sekere beginsels wat God in sy woord vir ons ingegee het, en in hierdie beginsels maak soveel sin, as ons net die beginsels nakom van die koninkryk van God. Jy sal hoor, ek praat baie oor die koninkryk, want die koninkryk van God is baie belangrik. Ons kan nie buiten die koninkryk van God beweeg nie, want dit is wat God van die begin af in gedachte het, gehad het vir Adam. Koninkryk, Adam, ek geef vir jou jou eie plek, die aarde, ek skaap vir jou alles wat op die aarde is, op die sesde dag maak ek die mens, sodat alles wat daar geskape is, klaar kos vir hom is om te eet. En God sê vir hom, heers dan oor hierdie aarde. Ons is nie gemaakt om saam met God in die hemel te heers nie. Nee, dit is die sfeer, dit is die plek waar God heers, dit is sy plek. Hy het vir ons een plek gegeen, die plek is aarde, want die regverdige sal die aarde beerwe. Ok, kom ons los het daar. Blaai saam met my na Genesis hoofstuk 2, en ek gaan sommer op die rekenaar sit en kyk, Genesis hoofstuk 2 vanaf vers 5 wil ek daar lees, en hy sê daar was nog geen struike in die veld op die aarde nie, en geen plante van die veld het nog uitgespruit nie, want die Heere God het dit nog nie laat reën op die aarde nie, en daar was geen mens om die grond te bewerk nie. Kyk wat wil ek vir u sê hierso. In die begin toe God die aarde gemaakt het, was daar so in harmonie, so een eensgesindheid, so in eenheid gewees, dat het dit nie nodig gehad om te reën nie. Jy moet asseblief nie hierdie begin gedeelte mis nie, want as jy die begin gedeelte mis, gaan jy die rest van die boodskap mis. So dit was nog nie rede, as gevolg van eensgesindheid, as gevolg van harmonie, was dit nie nodig om te reën nie. Maar die Bybel sê, hy sê, maar een mis, vers 6, kyk wat sê, maar een mis het opgetrek in die aarde en die hele aardbodem bevochtig. So daar was so in eenheid gewees, toe maak God die mens en hy laat wandel om op die aarde en sê vir hom te bewerk in die tuin van Eden. U ken die skeppingsstorie. En God het in die aandwinkie saam met Adam en Eva kom wandel en hy het saam met hulle kom loop en die opdragte wat hulle gegee het en dit is alles goed en wel gewees. En skielik, toe Eva kom en die slang verlei vir Eva en sy besef nie wie sy is nie en sy gee vir Adam om te eet, die oomblik toe Adam eet, ek wil jy moet dit mooi sien, die oomblik toe Adam eet, toe verskyn God op die toneel. Hoekom? En hy vraag een snaakse vraag, hy vraag, Adam, waar is jy? Dink jy rechtig, God het nie geweet waar Adam is nie, alomteenwoordige God, almachtige God, ja, alomwetende God. Hy natuurlijk het hy geweet waar Adam was, maar hier is ons die vraag, wat het gemaakt dat God uit die hemelse sfeer gekom het en op aarde kom manifesteer het en vir Adam gevra het, Adam, waar is jy? Wat het dit gemaakt? Kom, ek geef vir die antwoord. Die feit dat die eenheid, die harmonie wat daar was op aarde, gebreek is. Die feit toe die eenheid gebreek is, toe verskyn God op die toneel. Toe vraag hy, maar Adam, waar is jy? Waar sê, Adam, ek het iets opgetel, iewers het daar een eensgesindheid wat daar tussen my en jou was, een harmonie wat tussen my en jou was, is gebreek. Adam, waar is jy? En jy kan maar gaan lees ook in die skrif verder van die gesprek wat daar was en wat God gesê het en so aan. En daar is altyd, wanneer die eenheid op aarde gebreek is, of wanneer die eenheid op aarde daar is, sal daar altyd eenheid in die hemele wees. Hierdie is 'n onsigbare, kom ons noem het 'n wet, wat God daar gestel het. Onsigbaar. Ok, wanneer ons hierdie wet nakom, dan werk die wet vir ons. Wanneer ons hierdie wet breek, dan werk die wet ook vir ons. Dan werk hy vir ons. Ek wil na die volgende gedeelte toe gaan, wat jy saam met my kan gaan blaai, en as jy gaan na Genesis 11, wil ek vir jy lees daar, en baie van julle ken hierdie story, dis die toring van Babel. En kyk, kom ons lees wat sê hy daar.
Baie belangrijk, en ek wil hê, jy moet mooi oplet na die vers en die taal wat gebruik word hierso. Kyk wat sê hy, Genesis 11 vers 1, hy sê, en die hele aarde het dieselfde taal gehad, met ander woorde, hulle het dieselfde ding gesê, hulle het mekaar verstaan as daar gepraat word, ok, hulle het dieselfde taal gehad, en een in dieselfde woorde, en toe hulle wegtrek na die ooste, vind hulle laagte in die land Sinear, en daar het hulle gaan woon, daarop sê hulle vir mekaar, kom laat ons stene vorm dit goed brand, en hulle gebruik toe die bakstene vir bousteen en lijmgrond vir klei. En hulle sê, kom laat ons vir ons een stad bou, en een toren waarvan die spits tot aan die hemel reik, en laat ons vir ons een naam maak, sodat ons nie oor die aarde verstrooid sal raak nie. Hier is baie lering hier, maar ek wil vir jy spesifieke punt wys. Kyk wat gebeur in vers 5. Kyk wat sê, toe daal die Here neer om die stad en die toren te besien, waaraan die mense kinders gebou het. Iewers het iets gebeur. Kyk wat sê vers 6. En die Here sê, ek wil jou vraag vra, wie het die gesê? Wie het gesê? Die Here het gesê, en die Here sê, daar is hulle nou een volk, en hulle het allemaal een taal, en dit is net die begin van hulle onderneming. Hulle is een volk, hulle het een taal, met ander woorde, hulle is eensgesind. Kyk wat sê die Here. Dit is net die begin van hulle onderneming. Nou sal niks, ek wil hê moet sê niks, nou sal niks meer vir hulle onmoontlik wees van wat hulle beplan om te doen nie. Kyk wat sê vers 7. Kom, laat ons neerdaal, dis God wat praat, kom laat ons neerdaal en hulle taal verwaar, sodat die een die taal van die ander nie verstaan nie. Met ander woorde, wat sê God in die alomteenwoordige hemel, hy sê, kom ons breek eensgesindheid onder hulle. En ek dink die vyand moes hier een tip gevang het. Ek dink so. Want van hier af, is die dinge het net begin skeefloop. Nou, kyk wat besig is om te gebeur, en ek illustreer dit graag in hierdie manier. Kom ons sê, hulle was besig met hierdie bouwproject geweest, hulle het die toren van Babel gebouw. En terwyl die bouwer en die briekie hier in die boek aan staan, skree hy af vir die ouens onder, hey, ek het dak aan nodig, en toe kom die dak aan, die ouens hardloop met die dak aan tot boe, sjoe, en hulle gooi af, sê, yes, ek het nog stene nodig, en hier kom die stene, en hulle trek hy groot stene, en trek hulle met die touwe op en so aan, yes, ek het nog dit nodig, en hier kom die manne met die, weet wat, daar is eensgesindheid onder, en hier kom God, en God sê, kom ons breek die eenheid, kom ons verwar die taal tussen hierdie mense, en toe God die taal verwar, toe sê die briekie in die boek, en sê, yes, ek het stene nodig, toe staan die ouwe onder, en hy sê vir hom, ja, en, wat probeer jy vir my sê? Ja, maar bring vir my stene, ons is besig om te bou. Hoekom kom jy nie af en kom haal het self nie? Hey, ek het dak aan nodig, kom, bring my cement. Wie lyk ek vir jou? Lyk ek vir jou soos jou dak aan draar, jou cement aan draar. En skielik is die taal geskeur, die taal, die eensgesindheid is gebreek. Klink dit amper soos die kerk vandag? Ja, dit klink amper soos die kerk vandag, want kom ek noem een voorbeeld. Ons sit op een sondagochtend in die dienst en pastoor wil, of dominee wil, oor iets ernstigs bid en hy wil hê die gemeente moet saamtrek en hy sê, broeders en sister, kom ons, kom woensdag aand by mekaar en ons kom bid ernstig oor hierdie saak, kom ek vraag jou mooi, ons vas van 6 uur die ochtend tot 6 uur die aand, is daar enige iemand wat saam met ons sal wees, my broer, sister, sal ek jou sien, steek met die hand op en allemaal sy handen gaan op. Maar kom woensdag aand, dan tel jy hulle op een hand, wat by die wit hier is. En ek kan al klaar sien hoe lach jy, want dit is feite, want dit gebeur. Jy sien, daar was nie eenheid gewees nie, daar was nie eensgesindheid gewees nie, daar was nie een harmonie tussen die leierskap en die lidmate nie. Daar was lippetaal, maar daar was een leetaal sonder een hartsbedoeling. Jy sien, maar die lippetaal en die hartsbedoeling kom nie by mekaar uit nie. En dit sal kom hierdie goed gebeur. En die duivel, die vyand, weet hierdie goed is, en hy breek hierdie eensgesindheid, en omdat hy die eensgesindheid gebreek het, beteken het, daar kan nie olie vloei nie. Jy sien, my vriend, want die skrif sê vir ons, hy sê, in Matteus 18 vers 18, hy sê, waar twee van julle saamstem op die aarde, oor enige iets, dit sal julle vader byval in die hemel. Jy sien, ek wil my nie vooruit hardloop nie. Kom ons gaan na Psalm 133 toe.
Ons gaan na Psalm 133. Kom ons kyk wat sê hy daar in Psalm 133. Psalm 133. Hy sê, kyk, 'n bedevaartslied van David. Kyk hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers saam woon. Ek wil hê jy moet ook sien die terminologie wat koning David gebruik. Kyk hoe goed en hoe lieflik is dit hoe broeders saam woon, waar hulle by mekaar is. In eensgesindheid. Want ek kan nie met jou saam woon of met jou saam loop tensy ons nie eensgesind is nie. En dit is wat Amos 3 vers 3 sê. Hy sê, sal twee van julle saam loop op aarde voordat julle nie eers saam gestem het oor 'n saak nie. Sal twee van julle in 'n besigheid ingaan tensy julle nie eers met mekaar ooreengekom het, geagree het, gesaamgestem het, in harmonie by mekaar uitgekom het nie. Kyk hoe lieflik is dit. Kyk wat sê wat gebeur. Hy sê, dit is soos kosbare olie wat op die hoof, wat op, kosbare olie op die hoof, wat afloop op die baard van Aaron, wat afloop op die soem van sy klere. Maar hy gebruik Aaron hierso, met ander woorde, dis die priestersamp. Hy praat van die priestersamp. Jy sien my vriend, my broer en suster, olie kan nie van die soeme af oploop nie. Olie loop glad nie op nie. Olie loop van bo af onder toe. En God het altyd 'n man op die aarde waardeur hy werk. Daar sal altyd 'n leier wees volgens die 5 bedieninge van Efesiërs 4. Volgens hy 5 bedieninge sal daar altyd iemand wees wat ons leer. Daar sal altyd iemand wees wat vir ons die skrif kan oopmaak. Kyk hoe lieflik, dis soos kosbare olie wat loof vanaf die hoof, oor die gesig, oor die baard. Baard praat van volwassenheid. Volwassenheid. Jy sien, is daar nie volwasse seuns. Onthou, ek wil ook sê dat dogters, dames val ook onder hierdie kategorie van seuns. Want in die gees is daar nie geslag nie. Ons het geslag in die vlees omdat ons moet voortplant. Maar in die gees is ons gees. Okay? Jesus beskryf dit ook in die evangelies. Beskryf hy dit daar aan die fariseers, aan die sadiseers. Dit is soos die dou, vers 3. Dit is soos die dou van Hermon wat neerdaal op die berge van Sion. Want waar die broeders saamwoon, waar daar eensgesindheid is, daar gebied die Here sy seën tot in ewigheid. Jy sien, wanneer hierdie olie loop tot aan die soem van die kleer, die olie is die teken van die Heilige Gees, is die teken van die salwing. Daar is die blessing, dit is daar waar God sy seën beveel. Nou my broer en suster, dit is dieselfde, kom ek gebruik die huwelik as 'n voorbeeld. Jy tog nie sommer net met die vrou getrou wat jy gevat het, of mevrou, jy het nie sommer net met jou man getrou nie. Nee, jy het mutually by mekaar gekom en daar was 'n ooreenstemming gewees. Ooh, ek like jou, ja, kom ons kom by mekaar, kom ons gaan eers uit. Ja, dan word ons verloof. En later dan sit jy die ring in die vinger. Is dit nie so nie? Ja, met ander woorde, daar was 'n eensgesindheid, daar was 'n saamstem. There was an agreement between husband and wife to get married. Want as daar nie 'n eensgesindheid was nie, dan is jy in 'n geforseerde huwelik in. Verstaan jy wat ek probeer sê? En dieselfde met besigheidsmense. As daar nie 'n mutual agreement is, 'n ooreenstemming, eensgesindheid is nie, dan kan die besigheid nie plaasvind nie. En dit is wat die vyand besig is om te doen, my vriend. Hy is besig om sy vuil vingers in te kry om hierdie eenheid te breek, soos wat hy dit gedoen het van die begin af. Hy probeer hierdie agreement, the power of agreement, he's trying to break that commitment that was made between two partners. En as ons dit gaan toelaat, dat hy dit gaan doen, dan kom daar agterdog in. Dan is daar nie meer eensgesindheid nie. Dan begin ons goed te sien soos verdeelde harte. Dan begin ons goed te sien soos skei sake. Jy sien my vriend, dit die grootste ding is, hoekom die salwing en hoekom die woord van die man van God, die pastoor, die dominee, wat voorstaan en die evangelie preek, wat gaan afsonder het, wat die Here se aangesig gaan soek het, om te hoor, Here, wat sê u vir my, deur my, vir my mense, vir wie ek moet bedien, wat sê u vir my? Jy sien, hy gaan afsonder. Nou staan hy agter die preekstoel en die feit dat daar tussen die preekstoel en die stoel nie eensgesindheid is nie. Dit is hoekom goed nie in ons gemeentes gebeur nie. Die feit dat die leiersraad aan mekaar die pastoor wil teestaan wanneer hy goed wil doen
En daar is nie eens gesindheid nie. There is no agreement. Daarom gebeur die goeders nie. Jy sien, want God gee vir ons 'n visie. As leiers van gemeentes gee God vir ons 'n visie. God wys vir ons die rigting waarin ons moet gaan. Maar as ek nie my visie kan oordra en dit bring eensgesindheid tussen my en die lidmate van die huishouding nie, dan beteken my visie vir my niks, my vriend. Ek gee nie om hoeveel gemeentelede jy het nie, of jy 5 het en of jy 5000 het nie. Die feit dat daar nie eensgesindheid is nie, there is no agreement between the pulpit and the pew. That is the reason that a healing anointing cannot flow. That is the reason that the provision anointing cannot flow through you. Gaan kyk maar in die Ou Testament wat het Moses gedoen wanneer hy verdeeldheid gekry het. Gaan kyk maar. En daar is altyd mense in die gemeente wat dink hulle is beter as jy. Kom aan, kom ons noem dit soos wat dit is. Daar is altyd mense wat jou gaan beskinder. Daar is altyd mense wat jou gaan misinterpreteer. Daar is altyd mense wat gaan skinder by ander mense of jou sê, maar jy het so gepreek en jy glo nie dit of glo nie dat nie, en hulle misinterpreteer jou, want sy hart het nog nooit 'n koneksie gemaak met jou wat daar voor staan nie. Jy sien, dis hoekom dinge nie gebeur nie, want daar is nie eensgesindheid wat in die gemeente is. Nou kan die olie, en kyk maar na die mense, gaan kyk maar na die mense, my vriend, wat jou boodskap vat, wat ingetap is by jou, by wie jy ingetap is. Gaan kyk wat is besig om te gebeur daar. Gaan kyk maar wat is besig om te gebeur. En dit is so belangrik, my vriend, dat ons hierdie konsep en hierdie beginsel kan verstaan. Kyk wat sê dit, en ek het nou net die skrif genoem, kyk wat sê Amos 3 vers 3. Hy sê, sal twee met mekaar wandel, tensy hulle nie eers afgespreek het nie. Jy sien, baie mense gaan sit, en ek noem het omtrent in al my video's, mense gaan sit en doen hulle church hopping, hulle spring van een kerk na 'n volgende kerk, na 'n volgende kerk, en hy gaan soek die plek waar hy moet sit, of hy gaan soek een goeie boodskap wat hom in die ore kan streel. Jy sien, as seuns in 'n gemeente, veral as ek op leierskap sit, van gemeentes, moet my hart ingetap wees by die leier wat God daar gestel het. Ek wil dit weer sê, by die leier wat God daar gestel het. As jy in leierskap sit, en jy is nie die herder van die gemeente, die pastoor of die dominee, die predikant van die gemeente nie, dan het God jou nie op daai punt gesit nie. Dan moet jy wag, my vriend, dat God jou op daai punt bring, as dit is waar jy geroep is om te wees. Jy sien nou, wat kan ek doen in eensgesindheid? Wat kan ek doen as in eensgesindheid met my leier wat God oor my aangestel het? Die oomblik wat ek in eenheid kom met my leier en met my mentor, want jou pastoor, jou dominee, jou predikant is veronderstel om ultimately die mentor in jou lewe te wees wat kan inspraak lewer in jou lewe. Die oomblik wat ek hom oplig, so hoog, dat hy na die volgende fase toe kan gaan, dan klim ek outomaties in sy plek in. Ek wil dit weer sê, in eensgesindheid moet ek my leier so hoog oplig, dat hy in die volgende fase kan ingaan, en wanneer hy in die volgende fase ingaan, dan klim ek in sy plek in. Jy sien, want dan is daar eensgesindheid, dan is daar agreement, and the anointing oil is flowing, en dis hoekom jy mense kry, mense wat intap by jou, in jou boodskap, en by wie jy is, mense wat intap daarby, is die mense wat die seën ontvang. Kyk hoe gebeur goeders in hulle huise. Daar gebeur bonatuurlik goed. Daar's genesing wat vloei. Daar's voorsiening wat vloei. En hierdie mense floreer. Gaan kyk dit. U sal weet waarvan ek praat as u in die gemeente opset staan. In 'n huishoudings opset. Dit is hoekom dit so belangrik is, my vriend. Dit is hoekom dit so belangrik is dat daar eensgesindheid wees, dat die mentor seun, die mentor onderdaan verhouding daar kan wees, sodat die mentor kan intap. Maar as daar nie eensgesindheid is, kan dit nie gebeur nie. Ek sê dit oor en oor en jy sal agterkom in my video's. Ek sê goed oor en oor want dit is baie baie belangrik dat ons hierdie goed besef. Is baie belangrik dat ons hierdie goed besef. Nou, die inspraak wat gelewer word in my lewe, maak dat ek na die volgende fase van groei toe gaan, heel waarskynlik na die volgende fase van my seisoen gaan, 'n nuwe seisoen wat vir my aanbreek. Jy sien, want ek vergroot en ek vermeerder nou in kennis. En kom ek gebruik, miskien sal jy vir my sê, ja, maar JP, hierdie goed wat jy nou van praat, is alles in die Ou Testament. Ons lewe nie meer in die Ou Testament, ons lewe in die Nuwe Testament. Wel, ek is bly jy het dit genoem, so kom ons gaan na die Nuwe Testament toe.
Kom ons gaan kyk wat sê die Nuwe Testament. En hier kan ek vir jou net miskien verduidelik. Gedeelte, jy sal nou weet waarvan ek praat. Jesus kom net voordat hy met sy bediening begin. En Jesus kom en hy kom by Johannes en hy staan by Johannes by die Jordaan. Hy sê, Johannes doop my. Maar voor dit sê Johannes van, maar daar is die lamp van God wat die sonde van die wêreld wegneem. En Johannes erken wie Jesus is. En hier kom Jesus en hy sê vir Johannes, Johannes, doop my. En Johannes sê, nee, Here, nee, maar ek moet deur u gedoop word, want hy besef wie Jesus is. En Jesus sê vir hom, kom aan Johannes, doop my, sodat alle geregtigheid vervul word. Kyk wat gebeur die oomblik toe Johannes met Jesus saamstem en hom doop. Die oomblik toe Johannes en Jesus in 'n eenheid saamstem, when they came into agreement, and John baptized Jesus, op daai oomblik, toe gaan die hemel oop, en hy sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehaag het. Hoekom het dit gebeur, my vriend? Dit het gebeur omdat twee mense op die aarde saamgestem het as een. Kom ons blaai dan na Matteus 18 toe, kom ons kyk wat sê hy daar so. Matteus 18 vers 18 praat hy daar, hy praat baie mooi daarvan. Hy sê, voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebind wees. Alles wat julle op die aarde ontbind, sal in die aarde ontbind wees. Weer sê ek vir julle, as twee van julle saamstem op die aarde, oor enige saak wat hulle mag vra, dit sal hulle ten deel val van my Vader wat in die hemel is. Waar twee of drie in my naam vergader, hoeveel keer gebruik ons nie daai ding, hierdie skrif gebruik ons, wanneer daar net 4 of 5 of 6 mense in die diens opgedaag het nie, en dan wil ons hierdie ding afsmeer of verklein, maar die Bybel sê wat 2 of 3, nee, hierdie is baie groter, dit is baie groter as net 2 of 3 mense wat saam beuwe. Hy sê vers 19, weer sê ek vir julle, as twee saamstem op aarde, oor enige saak wat hulle mag vraag, dit sal hulle ten deel van my Vader wat in die hemel is. Kom ons kyk wat sê die King James Version. Hy sê, again I say unto you, that if two of you shall agree on earth, kyk wat sê, baie mooi, touching anything that they shall ask, touching, met ander woorde, wat die King James, soos wat ek het sien, sê, enige iets waarin jy kan raak, as jylle net kan saamstem op aarde, as jylle net by mekaar kan kom in jou hart en jou mond is gesynchroniseer met mekaar, en jy en hy kan saamstem, jy en sy kan saamstem, dan kan dit vir jylle, as jylle daan kan raak, is dit jou nie. En hierdeur probeer ek nie vir jou voorgee dat jy kan nou gaan karre raak en vliegtuie raak, en kom aan, ons is nie, ons is glad nie by daai goed, ons praat nie daarvan. Maar weet jy wat het ek en my vrou baie gedoen? Wanneer daar tekort in ons huis was, dan klim ons die oggende, dan klim ons in die kar, in die voertuig, en dan vat ons hande, sê ons, Bokka, ons het dit nodig, en Vader weet, ons het dit nodig, kom ons stem saam. Jy sien, want wanneer jy my koskaste op daai stadium met my koskaste jy oopgemaak het, dan dit niks jou in die oog gestaar nie. As ek sê, niks het jou in die oog gestaan nie, dan beteken dit nie, daar was 'n bietjie koffie, 'n bietjie suiker en nog 'n bietjie dit en 'n bietjie dat en 'n bietjie pap en 'n bietjie, nee. Wanneer ek sê niks, dan beteken niks. En dan kom ons in ons vat hande en ons sê, Vader, ons stem saam vandag. In die naam van Jesus, ons het voorsiening nodig. Ek lieg nie vir jou nie, my vriend. Middagtyd as ons met die kinders van die skool afkom, dan klim ons oor die piek en pie sakke. Ons klim oor die piek en pie sakke om by die deur uit te kom. Maar weet jy wat, ek het dit gesaai, want daar was 'n tyd gewees wanneer ek gehaat het, dan het ek dit vir ander gedoen. En daar het 'n tyd gekom wat ek nie gehaat het nie, wat ander dit vir my gedoen het. Maar as gevolg van 'n eensgesindheid, 'n saamstem en harte wat verenig is met mekaar. So dit is wat die King James sê, touching anything that they will ask, if you can touch it and you can ask it, it will be done to you by my Father in heaven. Dit is baie belangrik. En hier kom Johannes, en Johannes stem saam met Jesus, en die oomblik toe Jesus en Johannes saamstem, toe reageer God uit die hemel uit. Die oomblik toe die mense van die toring van Babel, toe hulle eens gesind was op aarde, toe reageer God uit die hemel uit. En God sê, omdat hulle nou een, ek wil hê jy moet baie mooi sien, my broer en suster, hierdie was nie kindertjies van liewe Jesus gewees, wat die toring gebou het nie.
Dit was heidene geweest. Daai wet is een onsienlijke wet wat God ingeskryf het in die atmosfeer in. Dis soos die wet van zwaartekracht. Wat sê die wet van zwaartekracht? Alles wat opgaan moet afkom een of ander tyd. Nou maar kom ons gaan toets het. Kom ons toets het. Klim op die kerkse dak of klim op 'n drieverdieping gebouw en spring. Wat gebeur as jy gaan spring? Daar is net een plek waartoe jy gaan. Dis grond toe. Ek gee nie om of jy Christen is, of jy in die gereformeerde kerk is, en of jy in die Pinksterkerk is, of jy lede van Christus is, of jy volle evangelie is, of jy islamiet is, of jy boeddhis is, of wat jy is nie. Daar is een plek as gevolg van die wet van zwaartekracht, as jy gaan grond toe. Hierdie is dieselfde, hy val in dieselfde kategorie, die wet van saamstem, waar twee of drie saamstem oor 'n saak, so sal dit vaststaan in die hemel. Kyk wat sê die boek van 1 Johannes, 1 Johannes 5, denk ek, is die skrif daar. Kom ons gaan kyk gou wat sê. 1 Johannes 5. Hy sê, want daar is 2, 1 Johannes 3, kom ek lees het vir jou, hierso van die, dit is so belangrik, dat ons hierdie ding besef. 1 Johannes 5 vers 3, 1 Johannes 5, vanaf vers 3. Hy sê, nee, is ek nou reg? Vers 7, man, sorry, vers 7. Hy sê, want daar is drie wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord, en die Heilige Gees. Kyk wat sê hy van hierdie. Hy sê, en hierdie drie is een. Hy sê, en daar is drie wat getuig op aarde, die Gees, die water, en die bloed. En hierdie drie is eenstemmig. Kyk wat, kom ons kyk wat sê die King James hierso. Hy sê, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Die Vader, die Seun in die Gees, is, die Vader, die Woord, die Gees, is een. Okay? Hy sê, and there are three that bear witness in earth, the Spirit, the Water, and the Blood. Kyk wat sê hy, and these three agree as one. Daar is saamstem in hulle. Nou, dit is so belangrik dat hierdie saamstemming moet wees, want as ons op aarde saamstem met mekaar, dan moet God reageer. Die oomblik wat daar 'n saamstem vanuit die hart uitkom, my vriend, en wanneer die lippe en die hart met mekaar by mekaar kom, dan moet goed gebeur. Dan kan dit nie anders, dis nie my woord wat dit sê nie. Dit is die woord van God wat dit sê. En ek staan onder die woord van God. Kom ons kyk na nog een gedeelte in die boek van Handelinge. Handelinge hoofstuk 2. Kyk bietjie wat sê hy daarso. Hy sê, en toe die dag van Pinksterfees, my broer, dit, my vriend, jy moet dit sien, toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal wat? Eendragtig, met ander woorde, daar was 'n saamstem gewees, daar was 'n oproep, kerels, kom ons gaan op, kom ons gaan bid vandag, is dit nie vandag miskien, wat God sy gees en sy belofte, wat hy oor ons gespreek het, sal uitstort op ons die, kom ons gaan en ons gaan bid, en hulle het 120 in die boekkamer, het hulle by mekaar gekom, en hulle het begin bid, ons Vader, Vader, ons is vandag hier by mekaar, en hulle begin bid, kyk wat sê vers 2, hy sê, daar kom skielik uit die hemel geluid, soos 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis vervul waar hulle gesit het, en toe is daar deur hulle tonge van soos vuur, wat hulle self verdeel op elkeen van hulle gaan sit, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale soos die Gees dit aan hulle gegee het. Die vraag hier is, hoekom het dit gebeur? Ja, want daar was 120 in die opperkamer by mekaar gewees, en hulle is eensgesind gewees, kom ons bid, want daar is 'n belofte, kom ons bid oor hierdie saak, en toe 120 op aarde by mekaar kom, en hulle stem saam oor een saak, toe reageer God uit die hemel uit, halleluja. My vriend, dit is baie belangrik, dat ek en u, onder die set man, onder die daargestelde persoon wat God daar gestel het, om oor ons huishouding leier te wees, dat ons sal inskakel onder hom, leierskap van die huishouding, hou op om jou eie dingetjie te probeer doen, hou op om jou eie idees te probeer afforceer op mense, hou op om achteraf in mense te probeer fluister van, jylle moet nie lei om, kom ons doen so, nee,
Tap in by die mentor, by die predikant, by die pastoor, die dominee wat God daar gestel het. Gooi jou volle gewig daarin. Want jy sien, God kan net sy seën, sy olie laat vloei waar die broers en die susters in eenheid met mekaar saamlewe. Ons sit in Suid-Afrika en in Namibië, sit ons onder groot kerkgenootskappe, as ek die name mag noem, soos die AGS, die Pinkster Protestante Kerk, die Volle Evangelies, daar is baie ander. En allemaal van hulle het een nationale president. En weet jy wat, my vriend, miskien is die rede, hoekom ons nie sien wat God vir ons in store het nie, is want ons verskil van ons hoof wat God oor ons aangestel het. Daar is een rede hoekom hierdie persoon die hoof is. En as ek en jy net in een eensgesindheid, in een saamstem, in een agreement, can come under this president that God has appointed over this denominations. If we can come into agreement, we will see a blessing flow. We will see a expanding, ons sal 'n ontploffing sien, soos wat ons nog nooit gesien het nie. Jy sien, die ander ding waarna ons moet kyk, my broer en my sister, my vriend, is die boodskap wat ons bedien. Ons is te veel besig, elke een met sy eie boodskapie. En daar is net een boodskap, en ek is baie adamant wat ek dit sê. Die rede hoekom ons nie glo nie, verskillende goed glo, kom ek noem het so, en hierdie gemeenskap glo dit, en die gemeenskap glo dit, en die gemeenskap glo dit, is want die boodskap van die koninkryk van God word nie verkondig nie. En kom ek definieer myself, in hierdie Bybel wat ons het, in hierdie Bybel sê, daar is net een boodskap wat die Here Jesus verkondig het, en dit is die boodskap van die koninkryk van God. Jy kan dit gaan lees regdeur kan jy dit gaan lees in Matteus, Markus, Lukas, Johannes, jy kan dit gaan lees dit in Handelinge, die boodskap wat die apostels verkondig het, was die boodskap van die koninkryk van God. En wanneer ons die boodskap van die koninkryk van God verkondig, kan daar nie verdeeldheid wees, want dan praat ons precies dieselfde taal. En wanneer ons hier in eensgesindheid inkom, en hier kom staan, en sê spreek in my lewe, en laat my toe om ook te kan spreek in jou lewe in, as leiers van gemeentes, as herders, pastore, predikante, dominees van verskillende genootskappe, as ons in hierdie posisie kan inkom, my vriend, dan gaan ons sien wat God besig is om te doen. Dan gaan dit nie oor, jy glo daar en ek glo nie daar nie, en jy glo dit en ek glo nie dit nie, nee. Kom ons spreek die boodskap van die koninkryk, laat daar een eensgesindheid kan kom, die eensgesindheid van Psalm 133. Kyk hoe lieflik is dit, wanneer broeders saam woon, dit is soos olie wat vloei. Wil ons nie toch allemaal die olie sien vloei nie? Wil ons toch nie allemaal in ons gemeente sien, dat hierdie olie van die Heilige Gees vloei, en dat het gaan tot op die soem van die kleed nie? Dan het ons nie nodig om te worry oor wie preek wat nie. Maar, die jonger predikante wat inkom, die jonger pastore wat inkom, onderaan, word gementor van bo af, want die olie vloei af, hy vloei nie op nie. En ons gemeentes, en hierdie olie vloei deur ons leiers in ons gemeentes in, en ek het nie nodig om met leierskap te stoei, wat nie met my wil saamgaan nie, of wat my wil manipuleer, of wat vir my $50 elke 2 jaar verhoging gee nie, shame. Nee, God het die leier daar geroep met 'n visie. Kom ons stap in sy visie in. En as die leier se visie koninkryk georiënteerd is, my vriend, sal ons nie verdeeldheid hê nie. There is power in agreement. Nou vandag wil ek vir u wat vir hierdie video kyk, miskien is daar siekte in jou liggaam. Miskien is daar krankheid in jou liggaam. Miskien is daar omstandighede. Ek wil hê en ek wil jou vra nou daar waar jy sit en kyk. Kom in eenstemmigheid met my. Let us agree together. Let us agree that Jesus Christ came and took away your sickness and your situation on the cross of Calvary. Kom ons kom ooreen, kom ons stem saam. Let us agree. En nou wil ek inspraak, in daai saamstem wil ek inspraak lewer in jou situasie, in jou toestand. Vader, dankie dat twee van ons kan saamstem vandag oor enige situasie. Sit jou hand op die siekte, waar dit ook al mag wees. In die naam van die Here Jesus Christus van Nazareth, ek kom teen hierdie siekte, maak nie saak wat jou naam is nie. Siekte, in Jesus naam, verdwyn. Krankheid, in Jesus naam, verdwyn. As jy met krikke loop, en jy het miskien
defecte in jou bene of wat ook al is, sit jou hand op die bene, sit jou hand op die bene. Sit jou krikke eers neer een kant. Ek praat met die bene en ek sê, bene, in die naam van Jesus Christus, genees, trek reg, pyne, verdwyn, nou in Jesus naam. Dankie Heilige Gees, laat u dit doen nou vir hierdie persoon. En nou wil ek jy met een stap van geloof vat, en toets jouself. Toets jouself, sê, dankie Here, ek het saamgestem met hierdie persoon, dankie Here vir hierdie geneesing wat nou gevloei het. Toets jouself, staan op en loop. Wees genees, ek proklameer dit oor jou in Jesus naam. Ek kyk uit om u weer te sien op 'n volgende geleentheid, en totdat ons mekaar weer sien, shalom.